Ek weet nie wie moet dit hoor nie, maar al wat ek vir jou kan sê is, as jy nie vriende het nie, dis oké om nie vriende te hê nie. Ek het vriende gehad. Hulle was my bestie, maar ek het nooit geweet ek is hulle bestie nie. Weet julle wat gebeur? Die dag is ons die hele dag by mekaar. En dit was my lewe gewees, dit was my vriende, dit was my alles gewees. En ons is by mekaar. Ons het geëet, gedrink en lekker geparty. En hulle het vir my koran gegee. Nou ek het altyd myself gesê, ek wil nooit rook en drink nie. Dit wil nie sê ek is perfek nie, maar ek het altyd dit vir myself gesê, ek wil nie rook en drink. Ek wil nie wees soos anders nie. Ek wil anders wees as anders. En die aand wat ons mos nou van die huis af, van die een vriend se huis af, die een bestie se huis af gaan, maar het ons 'n bietjie verder kuier. Met die loop ek deur 'n riviertjie, ons loop deur 'n rivier. En net toe ek op die rivier se wal kom, besef ek dat iets is nie reg nie. My kop draai, die hele wêreld draai rondom my. Maar ek is by my volle positiewe, maar ek weet iets is verkeerd. Maar ek kan nie my vinger op lê nie en ek gaan sit op my knieë, want die wêreld draai, die wêreld draai. Alles draai rondom my. Daar's niemand nie, dis pikdonker. Ek sit daar. Ek gooi op. Ek voel nie reg nie. Toe ek my omdraai, want is doodstil rondom my. Toe ek my omdraai, toe sit net wat my besties die draai vat. Hulle het my net daar gelos. So dit beteken hulle het my gelos vir die dood. Hulle het vir my stukken gehad. En ek het gekruip deur die rivier. Gelukkig ons bly nie ver van die rivier af nie. Ek het gekruip deur die riviertjie, gekruip huis toe, want ek kon nie op my bene staan nie. Gelukkig dat niemand aangekom nie, want enigiets kon gebeur het met my. Ek het huis toe gegaan. Ek het gaan slaap. Die oggend toe ek opstaan, toe is my mond vol sere, binne en buite. My ma het my hospitaal toe gevat. Hulle het vir my gevra, by die hospitaal die dokters gevra, het ek nie enige iets geëet of gedrink wat buitengewoon is nie? Toe sê ek nee, ek het niks geëet en gedrink nie. Maar ek het geweet dit is iets wat hulle vir my ingegee het, dit het ek geweet. Maar om hulle te protect en omdat ek lief is vir hulle, het ek gedink ek gaan maar liewer se leuen vertel vir die dokter, want dit kan lei na poging tot moord. En ek het toe besef dat daai nag het ek besef dat ek wil nie my vriende hê nie. Ek wil niks met vriende hê nie. I love all, but I trust no one. Ek wil nie vriende hê nie. En dus tot en met vandag toe het ek nie vriende nie. En ek skryf die volgende gedig. En die gedig gaan so: Wine, you never let me shine. Most of my friends love you, but I'm sorry, I hate you. But when you are like grapes, I love to eat you.